Goeienaand julle en baie welkom. Ons is so opgewonde om julle weer by ons te hê. En soos julle weet, na ons nou in lockdown is, gaan ons vir die volgende paar weke nog steeds 7:00 ons erediensten stream op die Morlette Live YouTube kanaal. Dit gaan so 'n bietjie anders lyk. Ons gaan so 'n bietjie alternatiewe maniere probeer. Ons gaan so 'n bietjie ander goeders doen ook in ons huise en julle daardeur intrek, daar waar jy ook sit agter jou televisie of agter jou rekenaar. En ons wil jou graag uitnooi om nog steeds saam met ons kerk te wees in hierdie tyd, al is dit nou op ander maniere en nie soos ons gewoonlik by mekaar kom nie. Ons wil ook vir jou vra dat jy in hierdie tyd spesifiek sal bid vir alles wat in die wêreld aangaan en in ons land. Bid vir ons regering, bid vir mense wat dit so nodig het wat groot besluite moet neem, bid vir ons besighede, bid vir mense wat deur hierdie siekte geraak word, of dit nou hulle gesondheid is en of dit mense naby hulle is wat miskien in 'n krisistyd is. Dis nou die tyd vir die kerk spesifiek moet opstaan en bid vir mense wat in nood is. Laat ons vir hulle sal intree. En jy is ook 'n groot deel daarvan. Nog 'n manier hoe jy kan dien, behalwe deur jou gebed, is om ook 'n offergawe te gee en te bly gee. Die kerk en ons Morlette Park gemeente is besig om groot planne te beraam om mense nog meer en meer te help. En daarvoor is fondse nodig. So as die Here dit op jou hart sit om te gee en om iets by te dra, scan die Zapper-kode, betaal die offergawe in, vat die bankbesonderhede soos dit op die skerm verskyn en kom ons hou nie op gee nie. Kom ons hou aan mekaar juis help. Maar die kerk gaan ook 'n plek wees waar mense kom aanklop en waar ons hulle gaan wil help. Saam met dit wil ons ook vir jou vra dat jy ons kommunikasiekanale sal dophou. Alles wat ons wil deel gaan op ons Instagram page wees en op ons Facebook page, dat jy ook op ons webtuiste sal gaan kyk as jy sou wou, om al die inligting en al die video's te kry. En vir al die YouTube kanaal, comment vir ons daar goed as jy dit wil weet. Stuur vir ons boodskappe op Instagram, laat ons met jou kan connect. Ons wil graag met jou connect in hierdie tyd wat ons mekaar nie gaan sien nie. En terwyl ons op lockdown is, hoef ons nog steeds nie mense te bedien daar buite nie. Kom ons doen dit net elektronies. Share hierdie link met mense van die preek. Share met hulle al die video's wat ons vir hulle gaan stuur. En ook deur ons gebedslyne kan julle al die inligting met mekaar deel. Goeienaand julle en baie welkom by vanaand se erediens. Dis 'n voorreg dat ons saam met julle kan kuier en ag ons gesels sommer vanaand so 'n bietjie oor iets wat uit laasweek ook uitgekom het, iets wat die Here op my hart gedruk het oor dankbaarheid. En ons is in 'n tyd waar dinge onseker is, onsekerheid oor die toekoms. Ons weet nie altyd hoe gaan alles lyk as ons uit hierdie situasie uitkom van die lockdown en hoe gaan dit in die wêreld en in ons land lyk en wat gaan die blywende impak en effek daarop wees nie. Maar toe gaan denk ek so 'n bietjie oor wat is ons rol as gelowiges binne dit. Vanaand gaan ons so 'n bietjie gesels oor great gratitude brings great growth. En as jy mooi daaroor gaan dink, dan roep die Here ons tot 'n groot stuk dankbaarheid te midde van al kan ons dit beskryf as slegte omstandighede. Maar kom ons voor ons lees, kom ons sluit ons oë en bid ons saam. Here, wat 'n voorreg is dit nie om saam met U uit die woord uit te kan lees en met U te kan connect, Here, ook in hierdie tyd wat ons weet ons in nuwe waters is en ongewone omstandighede, wil ons vir U vra om vir ons te kom wys wat is dit wat ons kan raak sien van U binne hierdie tyd, Here. Heilige Gees, kom berei ons harte nou voor vir U woord en dat ons sal weet U is die een wat ons kom rig en lei en dat dit alles tot eer en verheerliking van U naam sal wees. Amen. Laasweek het ons verwys na 'n gedeelte in Jeremia 29, 'n gedeelte wat ons almal baie goed ken. En dit is 'n gedeelte waar die Here sê in Jeremia 29 vers 11, ek weet wat ek vir julle beplan, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle toekoms gee, verwagting. En dis 'n gedeelte wat ons hou van om te gebruik, maar ek het gedink om net so 'n bietjie die agtergrond daarvan te verduidelik en te vir onsself te vra waarin lê ware dankbaarheid en waarin lê ware voorspoed eintlik. Laat ons dit nie verkeerd sal verstaan nie. En vanaand wil ek jou regtig uitdaag ook om nie te dink oor jou eie omstandighede en die omstandighede waarin jy is. Maar kom ons lees saam in Jeremia 29. Ek gaan vanaf vers 3 lees. En as jy jou Bybel daar het, kom ons maak hom oop of jou foon, kom ons maak die Bybel app oop en dan lees ons daar saam. Jeremia 29 vanaf vers 3. Jeremia het die brief gestuur na Elasa seun van Safan en met Gemaria seun van Gilkia, wat deur koning Sedekia van Juda na koning Nebukadneser van Babel toe gestuur is. So sê ek, die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het.
bou vir hulle huise en bewoon dit, lê tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld bring. Julle moet daarin Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my vir daardie stad, want sy belange is ook julle belange. So sê die Here die Almagtige, die God van Israel, moenie dat die profete en waarsêers by julle mislei nie. Moenie agslaan op daardie drome wat julle so graag droom nie. Daardie mense tree sonder opdrag op as profete in my naam. Ek het hulle nie gestuur nie, sê die Here. So sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem, en dan sal ek my belofte nakom en julle hier na Jerusalem toe terugbring. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. Julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. Julle sal my ontmoet, sê die Here, en ek sal julle terugbring uit die ballingskap uit. Ek sal julle bymekaar maak tussen al die nasies uit en van al die plekke af waarin ek julle verstrooi het, sê die Here. En ek sal julle terugbring na die plek toe waarvandaan ek julle in ballingskap weggevoer het. As ons na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons dis eintlik 'n baie donker gedeelte in die geskiedenis van die volk en die Here. In daardie tyd, in die antieke tyd, as twee volke teen mekaar beklei het, dan het hulle ook vasgeglo dat die twee gode van hierdie volke, of die verskillende gode van hierdie volke, ook teen mekaar beklei. En dis baie interessant om te weet, as jy na hierdie geskiedenis sou kyk, en net bietjie die agtergrond van hierdie gedeelte, dat die Israeliete sou gevoel het dat die God van Israel, die een wat sê hy is die lewende Here, is nou die een wat verslaan is deur die ander gode ook. Hulle het hulle land verloor, hulle het hulle huise verloor, hulle is weggevoer in ballingskap. Meeste van hulle mans is dood in die oorlog. Hulle jong mans sou ook doodgemaak geword het, want hulle sou gesien geword het as 'n bedreiging. Hulle vrouens en hulle kinders sou weggevoer word as slawe om te gaan werk in hierdie ander land. Nou wonder ek, as ons in so 'n situasie sou wees, in die donkerste van donker tye in ons lewens, en iemand bring vir my so 'n brief, soos wat Jeremia geskryf het vir die ballinge. En ek maak hierdie brief oop en ek begin hom lees, en ek lees daar dat dit die Here was wat hulle weggevoer het in ballingskap en dat hy ons sal terugbring. Ek lees daar dat hy beplan vir ons teespoed. Ek lees daar dat dit eers oor 70 jaar gaan gebeur en dat ek dalk miskien eers daar gaan wees om dit te sien nie. So nou is ek maar in hierdie situasie. Ek sit nou maar hier. En dan is dit baie interessant as ons hierdie gedeelte lees om te besef dat die Here kom gee vir hulle iets om aan vas te hou. Hy kom gee vir hulle 'n vaste hoop. Hy kom gee vir hulle 'n toekoms. Hy sê dit ook vir hulle in vers 11. En hy kom draai so 'n bietjie en skuif so 'n bietjie hulle fokus en hulle gesindheid. En hy kom sê vir hulle, bou huise, lê tuine aan, bewoon en bewerk hierdie land, bid vir hierdie land, want sy belange is ook julle belange. Julle gaan nou vir 70 jaar hier wees voordat ek julle gaan terugbring. Hy sê vir hulle dat kry kinders, bring kinders in die wêreld en laat hulle kinders kry. En hy gee eintlik vir hulle iets om aan vas te hou. Hy gee vir hulle eintlik iets om dankbaar oor te wees in 'n tyd waar alle dankbaarheid eintlik by die ruit uit is. En dit is my so interessant dat as ek hierdie brief sou gelees het, wonder ek hoe die hedendaagse persoon sou geredeneer het en gereageer het. Sou ons regtig nog in die voorsienigheid en in vertroue op die Here 'n dankbare gesindheid kon gehad het? Ons weet Paulus skryf ook op so baie plekke daarvan, as hy in die tronk is, dan skryf hy wees bly, wees in alle omstandighede bly, en dan sy omstandighede haglik en sleg, en hy word geslaan en hy word beledig en hy is in die tronk, sonder kos, sonder enigiets wat waaroor hy eintlik kon dankbaar wees. En dan denk ek so by myself, ek en ons is baie keer in baie beter omstandighede, vind ons onsself ook baie keer ondankbaar. Ons vind onsself baie keer die negatiewe raak sien. En ons vind onsself in 'n situasie in ons land ook soms, waar ons maklik kan kla oor goed, waar ons maklik kan vra, hoekom laat die Here dit toe? Hoekom laat die Here dit gebeur? Hoe is dit moontlik dat ons met so baie situasies in ons land sit wat agteruit gaan? En dan kan ons baie keer rondom braaivleisvuure staan, of ons kan met mense praat oor die toekoms, en die toekoms van ons kinders, die toekoms van ons land, die toekoms van ons jong mense in terme van werk, en dan lyk dit ook moeilik.
Ek wil vanavond vir jou kom bemoedig en vir jou sê, dit moes presies gewees het hoe die Israeliete gevoel het, in ballingskap. Hulle is in 'n vreemde land, hulle is in 'n land waar daar nie noodwendig vir hulle vooruitgang sal wees nie, hulle is vreemdelinge in daai land, hulle sien nie enige toekoms vir hulle self nie, en dan kom sê die Here vir hulle hierdie woorde. Hy kom gee vir hulle hierdie woorde van Jeremia 29, 'n bemoediging, om te kyk na wat het julle nog, bou vir julle huise, julle het 'n land om in te bly, leef julle tuine aan, bewoon en bewerk die land. Moenie net op een hoop gaan sit en gaan kla oor alles wat gebeur het nie. En dalk is dit ook met ons so. Ons moet ook miskien ons fokus 'n bietjie skuif in hierdie tyd waarin ons nou is, na goed waar ons dankbaar kan wees. Ek weet nie van julle nie, maar ek kom baie keer by die huis dan skiet ek net 'n skietgebedjie op na die Here en ek sê vir hom, Here, dankie vir alles wat U vir my gee. Ek wil vir U loof en prys vir alles wat U vir my gee. En ook so in ons verhoudings, in ons gesinne, in ons families, oor ons gesondheid, oor wat ons alles het. Dis tyd dat ons 'n bietjie anders begin redeneer ook oor hierdie goed. En werklik vir die Here begin dankie sê vir alles wat hy vir ons gee. Ek wil jou vertel van 'n studie en jy kan dit enige tyd ook op die internet gaan soek. Dis 'n studie, dit word die Grant Study genoem wat by Harvard gedoen is. Die langste studie wat ooit in die geskiedenis van tyd opgeneem is. En dit is oor 80 jaar wat hierdie studie nou al loop. En net na die Tweede Wêreldoorlog het hulle begin om vir mense te vra van alle sosio-ekonomiese platforms, wat maak jou gelukkig? Of wat is die geheim of die sleutel tot 'n gelukkige lewe? Hierdie Grant & Glueck study, soos hulle hom noem, is deur verskillende generasies opgeneem. Met ontsettend baie mense wat hulle vrae gevra het en met wie hulle hierdie studie gedoen het. Daar is nog net so 17 van die mense oor met wie hulle begin het en hulle is almal in die 90's. En hulle het met hierdie mense 'n pad begin loop, hulle hele lewe lank om vir hulle te vra, waarin is dit waar jy werklik geluk vind? Drie van die grootste goed wat uitgekom het, was liefdevolle verhoudings. Met ander woorde, hulle het hulle verhoudings gecherish, dit was vir hulle belangrik. En dan die tweede ding was gewees dat hulle vreugde ervaar het, omdat die derde ding, hulle dankbaar was oor wat hulle gehad het. Nou, dit was mense wat gelowige mense was, ongelowige mense, mense wat ryk was, mense wat arm was, mense wat goeie gesondheid gehad het, mense wat slegte gesondheid gehad het, mense wie rampe getref het en ander mense wat met wie dit ook goed gegaan het of voorspoedig soos ons dit sou sê in vandag se lewe. En hulle het vir al die mense dieselfde vraag gevra. En die bepalende faktor wat uitgekom het, was hierdie drie goed wat ek genoem het, waarvan joy en dankbaarheid en liefde die grootste was. Dit was goed geweest waarop as hulle daarop gefokus het, het dit vir hulle werklike geluk gebring. As ek ook na die Bybel kyk, dan kom ek agter dat die Here het nooit regtig na mense gekyk of mense geroep wie se omstandighede altyd goed was nie. Hy het mense geroep wie 'n karakter en 'n hart vir hom gehad het. Hy het mense gesoek en geroep wie se harte captivated was deur hom. Wie hy geweet het, selfs in moeilike omstandighede, gaan hulle my nie verloon nie. Gaan hulle nie hulle rug op my draai en sê, maar as U regtig 'n God van liefde is, hoekom laat U toe dat al hierdie goed met my gebeur nie? Kyk maar na die grootste figure in die wêreld. Hulle het nie altyd voorspoed en geluk gehad toe hulle pad met die Here begin loop het nie. Ek dink byvoorbeeld aan iemand soos Dawid. Hy moes vlug vir Saul vir 'n groot deel van sy lewe. Hy was nie in gunstige omstandighede nie. Maar die Here noem hom 'n man na in God se hart. Hy het foute gemaak, maar die Here noem hom 'n man na in God se hart. Ek dink aan iemand soos Josef byvoorbeeld, wat nie altyd in gunstige omstandighede was nie, maar sy karakter het gewys dat hy op ander goed gefokus het, op sy verhouding met die Here, dat dit vir hom belangrik was. Ek kyk na iemand soos Daniël. Daniël wat ook vervolg was vir sy geloof, met wie dit nie goed altyd gegaan het nie. Hy het sy oog gefestig gehou op God. Hy het sy karakter gedraai na die Here toe. En vanaand wil ek jou 'n bietjie challenge oor karakter. En in die Bybelse tye het dit nie vir die Here gegaan oor wat mense kon doen nie. Dit het nie vir hom gegaan oor watter gunstige situasies hulle gehad het of hoe talentvol hulle was of hoeveel gawes hulle gehad het of wat hulle als vir hom kan beteken nie. Hy het mense gesoek wat 'n karakter gehad het met 'n hart wat na hom toe gedraai is. Mense wat totaal en al uitverkoop is aan die Here, uitverkoop was aan die Here. Mense wat gesê het, ek sal by U bly en ek sal U loof en prys, maak nie saak wat met my gebeur nie. En ek het vanaand vir jou 'n paar pointers
oor hoe ons dit in ons leven kan oefen, hoe ons in een ritme kan komen van dankbaarheid. Ritmes en levensdisciplines, geloofsdisciplines, wat ons levens kan rig, wat dankbaarheid in jouw leven kan kweek. Ik wil beginnen door vir jou te sê dat die heel eerste een is dat dankbaarheid glorifies God. Gratitude glorifies God. Want ons vraag vanaan die vraag, hoe kan ons hierdie dankbaarheid in ons leven kweek? Hoe kan ons meer focus op dankbaarheid? Die eerste ding is, ons harte is gedraai naar die Here toe en ons wil hom verheerlik in alles. En daarom, gratitude glorifies God. En ek wil vir jou die message vertaling een gedeelte daarmee saamgee, 2 Korintiërs 4 vers 15. Every detail works to your advantage and to God's glory. More and more grace, more and more people, more and more praise. Al hoe meer en meer groei ons in Godse glorie as ons dankbaarheid aan hom betoon vir alles wat hy vir ons gee. Ek denk so baie keer en ek praat met mense daaroor oor hoe hulle situasies in hulle lewe sien, selfs hulle daar slegte situasies gebeur, kan ons nog steeds sê, nogtans sal ek in die Here jubel, nogtans sal ek juig in God my redder, en dat ons nie as gevolg van geloof sal hê nie, maar regtig ten spyte van geloof. Nie as gevolg van my voorspoed glo ek en verheerlik ek die Here nie, maar ten spyte van hoe dit ook om my kan gaan in die wêreld, wil ek hom verheerlik, wil ek hom glorify. En dis die eerste punt. Die tweede ding wat dankbaarheid doen is, dit help ons om God te sien. Dit maak ons geestelike oë oop. En hoe meer en meer ons begin fokus op alles wat rondom ons aangaan, wat God doen, en die klein wonderwerkies wat elke dag in ons leven gebeur, hoe meer sien ons die detail van sy hand in dinge raak. Ons sien sy perfekte tydsberekening ook in ons leven beter raak. En het laat ons focus op sy nabijheid en sy teenwoordigheid in ons leven. So dankbaarheid help ons om vir God te sien. Dit sit vir ons een geestelike bril op, waarmee ons kan kyk na God en kyk na die dinge rondom ons. Al die ongelooflike genadegawes en seëninge wat hy oor jou leven uitgiet. Een gedeelte wat ons daar so het is Jakobus 1 vers 16 en 17. Do not be deceived, my beloved brothers. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights. Elke goeie gave, elke geskenk wat ons het, kom net van die Here af. En kom ons wees nou maar eerlik met mekaar. Alles wat ons het, is net genade. En alles wat ons het, is net geleen. Denk een bykie aan jou gezondheid. Denk een bykie aan jy wat vrylik kan rondbeweeg en kan doen wat jy wil. Dat ons kan oefen en dat ons gezond kan wees. Dit is een genadegawe en dit is nie iets wat ons lichtelik moet opneem nie. Dit is iets wat die Here vir ons kom gee. Dit is een genadegawe uit sy hand, van die hemel uit, van die levende God af, waar ons kan dankbaar wees. Dat ons net vir 'n oomblik weer kan stilstaan en vooral nou in die tyd van lockdown, waar ons vir 21 dae is ons handrem opgetrek en ons kan eintlik fokus op die dinge wat die Here wil hê ons op moet fokus. Want ons is in ons gejaagde lewe, gaan ons maar net baie keer week na week deur die motions, en ons hou net ons kop bo water, en ons hou net ons lewens in stand eintlik. Nou kom sê die Here vir ons, waarna kyk jy? As jy praat oor jou gezondheid, as jy praat oor dit wat jy alles het, en vir al die jong mense ook, om nie onvergenoeg te wees met wat jy het nie, om het nie as vanzelfsprekend te sien nie, om nie jou ouders te blameer, omdat hulle nie genoeg nog meer en meer geld maak om vir jou net nog staf te kan koop nie. As jy begin achterkom dat om die nietste iPhone te hê, is nie waar na die Here kyk nie. Dis nie wat vir hom belangrik is nie. Jou gemak en om in gemak te leef, is nie altyd waar dit gaan nie. Dis nie waar na wat ek sien as ek na die Bybelse figure kyk nie. Die Here het nie na hulle gemak gekyk nie. Die Here het gekyk na hulle hart en hulle karakter en na hulle dankbaarheid. Die derde een is, dankbaarheid plaas ons lynreg in God se wil. Hier gaan het oor 'n opdrag wat God vir ons gee, waarin ons gehoorsaam moet wees. 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 19, die laaste vers, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie. En mag ons vanaand vir die Heilige Gees vra om regtig ons te kom guide in hierdie dankbaarheid, dat ons gehoorsaam daarin sal wees,
dat ons in alle omstandighede dankbaar sal wees, want dit is wat God van ons verwag. Ek denk die vierde punt wat ook belangrijk is, is gratitude brings peace. Die gedeelte daar is Filippense 4 vers 6 en 7. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal julle oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Hoor daar hoe sê hy, kom gee alles vir my. En die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal in julle harte en julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Wat een ongelooflike tekst is dit nie, dat ons in alle omstandighede dit vir hom kan gaan gee, en dat dit vir ons vrede bring. As jy angstig is in hierdie tyd, miskien weet jy nie wat gaan gebeur nie, ek het in die begin daarna verwys, kom ons fokus op dankbaarheid, en dit sal vir jou vrede bring. Dit sal vir jou die vrede bring wat alle verstand te boven gaan. Dit sal jou gedagtes rig, dit sal jou hart naar die Here toe draai, en is dit nie toch wat ons wil hê nie. Die vijfde punt is dankbaarheid verdiep ons geloof. En as jy regtig daarna gesmag het om een verdieping in jou geloof te hê, om een stuk geestelike volwassenheid te hê waarna elkeen van ons moet streef, wil ek vir Hebreërs 13 vers 5 kom gee. Wat sê, hou jou lewe vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat jy het. God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat nie. Die Here is altyd daar. Dit verdiep ons geloof, as ons nie fokus op die wereldse dinge nie. Want julle, dit gaan nie altyd oor jou staf nie. Dit gaan nie oor alles wat jy het of nie het nie. Dit gaan regtig oor 'n lewe wat uitverkoop is aan die Here Jesus Christus. 'N lewe waar geloof verdiep word, en waar jy regtig groei in jou geloof, en groei in die Here. Want ons moet ook hier besef dat ons 'n stuk ewigheidsperspektief het. Dat het nie net gaan oor hier en die nou nie. Dat het nie net gaan oor hierdie lewe wat ons op aarde leef, wat miskien 70, 80 jaar is nie. Dit is maar 'n druppel in die emmer van Godse ewigheid, wat ons saam met hom gaan spandeer. En ek wil nie eendag voor die Here staan en dat hy vir my sê, maar PC, kyk wat het ek als vir jou gegee. En jy het my nog steeds soos 'n grampie ou rondgeloop en was nie dankbaar en het nie joy gehad oor wat ek vir jou gegee het nie. Jy het nie gefokus op verhoudings, wat lasting relationships is, waarin jy en mense se lewens inbou nie. Jy het nie gefokus om jou ouers te eer, soos wat ek vir jou gesê het, jy moet nie, want het als net vir jou gegaan oor wat jy nie het nie. Mag ons regtig vanavond ons fokus skuif en besef, daar is meer in die lewe. Die sesde punt is, juist waar dit aanhaak is, dankbaarheid bring vreugde. Die oorvloed van daardie dankbaarheid loop uit op joy. As ons besef hoe goed God vir ons is, al is dit in moeilike tye van jou lewe, dan is dit die sleutel tot geluk en tot vreugde. Dankbaarheid bring regtig vreugde. Mag jy ook besef dat as jy in 'n situasie is waar jy 25.000 rand 'n maand salaris verdien, is jy in die top 1% van Suid-Afrika se bevolking. As jy besef dat daar 10.7 miljoen mense in ons land is wat onder die broodlyn leef, wat onder die broodlyn met geld leef, dan kom jy agter ons het ontsettend baie om voor dankbaar te wees. Dan kom jy agter dat ons regtig die Here kan loof en prys, maak nie saak hoe sleg die omstandighede vir ons lyk nie. Psalm 37 vers 3 tot 4 kom sê dit vir ons mooi. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here en hy sal vir jou gee wat jou hart begeer. Ek dink hierdie begeertes moet ook iets wees waarop ons fokus om wat God se wil is vir ons lewe en vir die wêreld. Wat God se wil is vir ons verhoudings, vir mense wat hom nie ken nie, vir mense rondom ons. Nie die begeertes van my eie hart van materialisme en wat ek kan kry uit nie. Ons het laasweek ook gesels oor, dien ek die Here regtig vir wat hy vir my gee, of dien ek die Here regtig vir wie hy is? Kan ek met 'n oop en 'n eerlike hart sê, dat ek is lief vir die Here, vir wie hy is, nie vir wat hy vir my doen of wat hy vir my kan gee nie, hoe ek kan voordeel trek uit hierdie verhouding uit nie. Want ons trap so maklik in daai gat, nie net met die Here nie, maar ook met mense, dat ons met mense in 'n verhouding staan vir solank as wat het vir ons voordelig is. Dan kom sê die Here nee, vir alle mense, vir jou vyande, vir mense wat hom nie ken nie. Dit is waarop ons moet fokus. As ek in die Israelitiese skoene sou staan
en ek het hierdie waarhede gehad van sy woord om aan vast te hou, sy die situasie dalk 'n bietjie anders gelyk het. En ek is so dankbaar vanaand dat die Bybel 'n boek is wat vir ons kom leer wat het beteken om nie in net in goeie omstandighede die Here te loof nie. Dat die Here nie vir ons beloof dat het altyd net met ons sal goed gaan en dan kan ons 'n goeie verhouding met hom hê nie. Dat ons nie net kan redeneer, ja maar Here, as ek dit en dit en dit net gehad het, dan sou ek u geloof en prys het soos ek moes. Dan sou ons verhouding goed gegaan het. Dan sou ek committed kon bly in alles wat u vir my in die woord vra, in my woordtyd, in my gebedstyd, en hoe kan u vashou? Mag het nie met ons so wees nie. Ek weet hoe ek jonger was, het ek baie keer ook so geredeneer en julle weet mos maar in ons dwaasheid dan maak ons 'n klomp deals ook met die Here. Ons sê vir die Here, maar Here, as u hierdie ding in my lewe laat gebeur, dan sal ek regtig committed aan u wees. Of as sekere slegte goed ons tref, dan sê ons, Here, as u net hierdie van my af kan wegvat, dan sal ek my lewe aan u wy en ek sal 'n lewe van 120% oorgawe aan u leef. Mag ons besef dat daar lê soveel meer in ons verhouding met die Here as net daai deals. Die Here wil soveel meer vir ons hê op 'n geestelike vlak en nie net op 'n materialistiese vlak nie, as wat ons baie keer op gefokus is. En mag ons vir die Here regtig vra dat hy ons ook in hierdie tyd van lockdown, vir ons nuwe oë sal kom gee na hoe ons na ons ouers kyk, hoe ons na ons kinders kyk, hoe ons na ons families kyk. En mag jy net vir 'n oomblik bietjie gaan stil sit. Net met jou oë toe en vir die Here vra, Here, kom gee vir my 'n dankbare hart, selfs in hierdie tyd. Laat my vertroue op U sal wees oor wat gaan gebeur hierna, na hierdie lockdown en hierdie tyd. Mag ek vir 'n slag weer vir almal rondom my gaan sê hoe dankbaar ek vir hulle is. Mag ek 'n boodskap stuur en sê ek waardeer jou in my lewe. Jy is vir my belangrik. Mag ons regtig vir mense wat rondom ons is, in ons huis en verder, net weer 'n bietjie gaan sê, ek waardeer wat jy vir my doen en wat jy vir my beteken. Kom ons sluit ons oë en bid ons saam. Here, dankie vir u woord en dat ons so baie het om daaruit te kan leer en dat ons so baie het om voor dankbaar te wees uit u woord. Here, kom seën ons vanaand, dat ons net vir 'n oomblik sal stil word en sal sê dankie, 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 en nie net sal vra nie, Here, maar ook net sal teruggee vir u. Om te sê dankie vir alles wat u vir ons gee. Dankie dat ons so baie het om nog voor dankbaar te wees. En Here, ek wil nie die ou wees wat nors rondloop en onvergenoegdheid in my hart het en nie gelukkig is met wat ek het nie, Here. Ek wil vir u dankie sê vir elke ding in elkeen van ons se lewens vanaand. En Here, laat ons net daai vreugde kan vind binne dankbaarheid. Dat ons kan oorloop van u joy. The joy of the Lord is my strength. Dat ons in u joy deur dankbaarheid regtig kan floreer. Mag u ons vanaand daarin lei en rig. En ons weet, u sal dit vir ons kom gee deur die Heilige Gees. Here, ons het 'n intense behoefte om naby u te leef. Ons het 'n intense behoefte om u naby te ervaar, om in u woord te bly, om in gebed te bly en om regtig u te loof en prys vir wie u is en nie vir wat u vir ons kan beteken nie. Mag ons vanaand regtig stil staan en net weer dankie sê vir alles wat U vir ons gee. Ons loof en ons prys U naam vanaand. Amen. Ek wil jou seën en jou uitstuur en mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die krag en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. Ons sien jou volgende keer.